Goeiedag en hartelijk welkom weer hier so bij ons Oordenking Tyd. Dit is maandag, is een nieuwe week wat aangebreek het en dankie dat jy ingeskakel het vandag. Nou hierdie week gaan ons verder en ons gesels bietjie in ons oordenkings oor onthou jy, want in die gemeente is ons besig op Sondag om te gesels oor hierdie reeks onthou jy. En ons kyk na lesse en stories uit die pandemie uit en ons gaan bietjie die volgende ruk ook stilstaan rondom jou eie lewe. Wat se stories, wat se teksverse van God onthou jy en wat jou deurvat in hierdie tyd. Nou ons gesels bietjie vandag oor hoe werk ons brein. Nou daar's wetenskaplike of seker wetenskaplike studies wat hulle gedoen het om te sê dat mense onthou gewoonlik meer die negatiewe dinge in lewe of gebeurtenisse as baie meer as wat hulle die positiewe gebeurtenisse in mense lewens onthou, want vir een van die rede jou brein prosesseer dit anders en hy gaan amper in hierdie survival mode in sodat wanneer iets weer soortgelyk met jou gebeur, dat jy jouself half kan beskerm. Nou dis nogal 'n interessante ding om te dink dat ons brein onthou meer die negatiewe. En as ek dalk jou vandag dadelijk kan vra, wat onthou jy van jou verlede en in jou lewe? Wat onthou jy van die laaste 2 jaar waardeur ons is met hierdie pandemie? Wat is die goed wat in jou gedagtes opkom? Kom ek vra hierdie vra, as jy terugkyk oor jou lewe, is dit net negatief wat jy onthou? Of is daar heel wat positieve goed ook wat in mense lewens inkom? En dalk sit nodig vir my en jou om ons brein te herinner van ook die goeie goed wat God gedoen het in ons lewe ook. En ons hoor hierdie baie keer net ook oor die manier hoe ons kla, hoe ons dinge stel, hoe ons praat in gesprekke, sê vir ons wat hier in ons gedagtes en ons kop aangaan. Maar dalk sit nodig vir my en jou om ook terug te dink aan al die goeie dinge ook. Want daar was goeie dinge beslis. Selfs in en deur die moeilikste van tye van hierdie pandemie was God nog steeds goed gewees. En in die skrif lees ons saam in Jesaja 46 vanaf vers 8 tot 9 stel het so: Dink hieraan en luister. Neem dit ter harte, julle oortreders. Dink aan wat vroeër gebeur het, lang gelede. Ek is God, daar is geen ander nie. Ek is God, daar is niemand soos ek nie. Nou, hierso sê die skrif vir ons baie duidelik dat ons moet terugdink en onthou wie God is in ons lewe. En dalk moet ek jou net vra vandag, dalk moet jy dalk terugdink. En as dit dalk miskien vir jou moeilik is, kan jy weet ook vandag dat God is so goed dat hy sy gees vir my en jou gestuur het as 'n helper om ons ook te herinner. So as jy dalk sukkel om te dink, wil jy nie dalk ook die Heilige Gees vra om jou te help nie. Die Gees van God is by ons om ons te help, om ons te herinner van God se goedheid ook. Hy het dit so gestel ook in Johannes 14 vanaf vers 25 tot 26. Jesus is aan die woord, hy sê, dit sê ek vir julle, terwyl ek nog by julle bly. En wanneer die Vader in my naam die voorspraak, die Heilige Gees stuur, sal hy julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Dit is so 'n wonderlike belofte hierdie, dat die Gees van God ons sal herinner. Wil jy nie vandag net ook vir die Gees van God vra om jou te herinner? Herinner van God se goedheid, van God se beloftes, van dit wat hy gedoen het in jou lewe. Maak nie saak hoe jou verlede gelyk het nie. Laat die Here jou terugvat en laat hy jou onthou ook van waar jy het uitgebring het. Die goed wat hy jou verlos het van, die dinge wat hy jou gebreek het van, die sonde wat jy weggekom het van. Dink terug aan dit en mag dit jou weer in jou hart en jou gees ook volmaak van geloof om jou storie te deel daar buite. Kom ons maak dit ons gebed ook vandag. Here, dankie vir u goedheid en guns. Here, en soos het ons nou en nog steeds in die middel van die pandemie staan, Here, is het soms moeilik om terug te dink en te onthou hoe lewe miskien was voor 'n pandemie, hoe my verlede gelyk het. En Here, dalk wil ons nie eers soms teruggaan na hierdie goed nie, want daar is soveel negativiteit. Maar Here, ek ook om bid dat u gees vandag sal inkom en ons net weer eens sal herinner van die goeie ook, van u ook, Here, van wat u ons gedoen het, in ons lewe gedoen het, waar u ons verlos het, waar u ons gehelp het ook. En ek bid dat ons meer gereeld sal herinner word, Here, aan die goedheid en aan die guns. En Here, mag dit ons ook help ons geloof te bou, dat ons sal beslis uitgaan elke dag met nuwe hoop en weet, ons God is groter as omstandighede, groter as pandemies, groter as krisis, en hy gaan ons deur hierdie seisoen ook kan dra. Here, dankie net vir alles. Dankie dat u die Heilige Gees vir ons gegee het vir dit. En ons bid dit spesifiek vandag vir elkeen wat dit nodig het. Ons kom bid dit in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ook vandag ingeskakel het weer. Tot ons jou weer môre sien. Goed gaan.